Was dit die tyd om weg toe te kom? Ek en Lorenzo werk ons gat af en lyk asof jy die dag afgevat het. Ek wil jou nie af te vra nie. Ons val nie van jou nie. As mos jou doen en later dat ek vandag moet getrek het en sy was net 'n goeie Samaritaan om te help trek. Kyk iets, sy kan nie my employees gebruik vir jou personal problems hier, ja? Jou employees, my employees, man. Kyk jy, wat wil sy? Wat wil sy maar? Genoeg nou, man. Jo, hulle gaan ons soos twee stoute kinders. Lorenzo, relax. Moenie vir my wou nie. Die job het vir my baie peace gebring in die verlede. Maar nou is dit net 'n klomp drama. Ek kan nie glo ek sê dit nie, maar die plek was beter dan onder Wendy. Ek is klaar. Ek quit. Lorenzo moet nie drastic decisions maak nie. Jy lei na sy lyn. Verby. Ek maak hier nie vir jou nie. Dis my plek. So ek kan maar lag. Maar ek het die tyd vir mense met Mickey Mouse gedagtes. My trap. Liefde en leed in paard.